Maandag 6 Februarie het verskeie aardbewings Turkye en Sirië getref. Honderde duisende mense het hulle huise en al hulle besittings verloor. Baie kinders is met niks gelaat nie. Marley, wat doen jy as jy bang en alleen voel? Ek hou my teddybeer styf vas en dit laat my beter voel. Ons as die kinders van Albertinia wil daardie kinders wat alles in die aardbewing verloor het, 'n teddybeer gee om aan vas te hou in hierdie onsekere tyd. So, ons het 'n challenge of 'n uitdaging vir jou. Ons daag al die hoërskole uit om soveel as moontlik splinternuwe teddybere in te samel wat ons dan vir hulle sal stuur. Ons challenge ook al die laerskole. Ons challenge die universiteite en die koshuise van die universiteite. Ons challenge kerke se jeuggroepe uit om teddybere in te samel en deel te neem aan die projek. Ons doen 'n beroep op die jeug van Suid-Afrika om julle harte oop te maak en julle hande uit te strek om ons te help. Ons wil 100.000 teddybere aan die begin van April na die kinders stuur. Hoe groot wil die teddybere wees? Hierdie is te groot en hierdie ene is te klein, maar hierdie ene is net reg, so tussen 15 en 30 cm. Mag ek my ou beertjies gee? Nee, net splinternuwes. Weens COVID en streng reëls van ander lande wil ons alles uit die weg ry dat ons teddybere veilig in die kinders se hande kan aankom. Aan die einde van die video kan jy kontak besonderhede kry of jy kan ons Facebook blad Teddies for Turkey with Love from South Africa gaan besoek vir verdere inligting. Suid-Afrika, as jou hart so aangeraak is soos ons sinne en jy graag die kinders wil help, dan kan jy 'n plan maak. Gaan koop 'n teddybeer en stuur dit vir ons dat ons die kinders van Turkye kan bly. Help ons asse!